Hoi René, baie dankie dat jy tyd gevat het om vandag bietjie met ons bruide te kom gesels oor haar stylering. Oh, dit is 'n groot plesier. Dit is vir my lekker. Dit is altyd lekker om oor haar te gesels. Jou passie en jou entoesiasme wanneer dit kom by hare is byna aansteeklik. Kan jy vir ons bietjie meer agtergrond gee van waar jy studeer het en jou paadjie tot waar jy vandag is? OK, ek het in die eerste plek nie geweet ek wil hare doen nie. Ek het nooit gedink ek's 'n gebore haarkapster nie. Ek het eintlik gedink ek wil rekenaars en in tegnologie ingaan, want dit was maar waartoe 'n mens moet maar gaan. En toe het my ma se haarkapster eendag, ek het net klaar matriek geskryf en die college was nogal vol en hulle kom my eerste Junie vat vir rekenaars, vir die kursus. En hy sê toe vir my ma, Louise, hierdie kind is 'n gebore haarkapster. Sy moet by my kom werk. En so het hy vir my 'n geleentheid gegee en ek het so 2 maande vir hom gewerk. En ek het besluit, maar hierdie is wat ek wil doen. Ek het net 'n natural aanvoeling daarvoor gehad. Dit het net natuurlik gekom. Ek wou net dit doen. En toe gebeur daar toe nogal 'n ding. Sy salon maak dit toe en ek sit toe sonder werk. En ek is ingeskryf by die college. Ek moet 'n salon hê wat ek salonure kan doen. En Sonja Hawinga wat hier trend het. Sy kom toe na my toe en sê, "Jesusy." Want sy hoor toe ek soek werk en ek was toe bereid om vir Dani Appelgrein vir net te gaan werk om my salonure te kry. En sy sê toe ek gaan nie hierdie werk doen mense vir net nie. Appies vakleerlinge moet maar 'n bietjie 'n vergoeding kry vir dit want dit is harde werk. Sy kan toe nie iemand invat op daai stadium vir vakleerling nie en sy vat my toe. So Sonja is nogal my rolmodel, my geestelike mentor ook. En sy vat my toe en ek werk toe by haar. Ek het deeltyds geswat by 'n Bujalesa College en dan vir haar gewerk. En ek het 3 jaar, wat so 3.5 jaar om te studeer. En toe het ek by haar aangebly en ek het so 8 jaar vir haar gewerk. En toe begin ek Design X haar salon. Na ek 8 jaar vir Sonja gewerk het, toe begin ek my eie salon. Okay. En ek het my eie salon al vir 13 jaar. En ek het net 'n ongelooflike passie vir hare en ek hou net van hare doen en ek hou nie net eintlik van hare doen nie, ek hou van mense. Ek het net 'n ongelooflike ding vir mense. Ek het dis vir my lekker. Mense is lekker. Ek hou van hare, ek hou van die bedryf waarin ek is. Dis ongelooflik. Dit is regtig wonderlik om te weet daar's mense wat hulle passie in hulle werk kan uitleef. En as ek nou 'n bruid weer was, sou ek definitief my hare toevertrou het aan jou. Het jy enige praktiese raad, wenke wat jy aan bruide kan gee? Ja, ek hou van bruide. Bruide is vir my lekker, want dis so bietjie nie die alledaags nie. Alledaags kry jy snye, blase, kleure, highlights, maar bruide is anders. Dis so jy stap 'n pad met hulle. Van daai oomblik wat hulle besluit hulle wil trou, dan is jy half hulle vertroueling. Dit sê 'n ander connection wat jy met 'n bruid het as wat jy met jou kliënt het. My wenk aan 'n bruid is, ek sal sê, kry die haarstylist, die haarkapster, wat jou persoonlikheid pas. Gaan soek iemand wat bereid is om saam met jou pad te stap, ja. Om proewe te doen. Doen 'n proef. Moenie 1 proef doen nie. Doen ten minste 2-3 proewe. Speel met die, gaan na 'n haarsalon toe, 'n stylist toe, en gaan vra, ek wil 'n paar proewe deurwerk, want ek wil hê jy moet met my, ek wil weet nie of hierdie styl gaan werk nie. Bring prentjies. Dit is my heerlik om so 'n bietjie 'n pad met bruide te stap wat vir my bietjie idees bring wat hulle van hou, want jy moet eintlik connect. Jy moet weet en daai bruid, dis van die dag wat hulle rokke beplan, is dit ongelooflik. As hulle daai afspraak vir hulle venues in goed gemaak het, is dit eintlik die eerste ding wat hulle ook moet doen. Hulle moet 'n haarskapster kry wat hulle hare daai dag gaan doen en 'n pad by hulle hou. Wat baie bruide verkeerd doen, dink ek. Hulle gaan 1 keer na 'n salon toe, dan het die haarkapster 'n proef gedoen en dan hou sy nie daarvan nie en dan gaan sy nooit weer terug nie. So jy kry nie kans om met daai bruid te connect nie. Ja. Kom terug. Kom, gaan 2 of 3 keer terug, want dis hoe ek is. Ek hou daarvan, my bruide kan vir my pad laat sê, hoorie, die proef wat jy gister gedoen het, ek het na huis toe gegaan, want jy sal nie glo nie, as hulle eers by die huis kom en hulle bekyk daai hare, hou hulle niks daarvan nie. Ja. Hulle het nie die vrymoedigheid om dit in die salon vir jou te sê nie, so ek sê altyd vir hulle, gaan huis toe, gaan bekyk jou hare. Stuur vir my 'n WhatsApp, ek het daar dit gelaf, of ek wil weer 'n afspraak maak om weer 'n proef te maak. So my wenk aan bruide is, kry die haarkapster wat met jou pad wil stap en wat jou daai dag die mooiste wil maak. Dit
is regtig praktiese raad. Ek dink dit is iets wat bruide kan huis toe vat en hulle eie maak en ek dink regtig hulle moet dit toepas. René, baie dankie vir jou tyd dat jy met ons gesels het, dat jy vir die bruide ietsie gegee het waarmee hulle kan werk voor hulle daai haarkapster gaan soek. Oh, dit was 'n groot plesier. Dit is vir my lekker geweest. Dankie. Dit is nou my voorreg om vir René totsiens te sê. En gaan loer gerus op ons blog, dis 'n video blog, Beloved SA, om meer inligting van René ook te kry.